Baie dankie. Eddie, ek kan nie so goeie speech maak soos jy nie, maar ek gaan my best probeer jomma. Ek het vir Eddie so 14 jaar terug ontmoet toe ons rugby gespeel het saam. En dit was nog laerskool gewees, so daar vanaf saam hoërskool toe gewees en ek kan getuig van baie goeie eienskappe van Eddie wat hom 'n wonderlike vriend sal maak en Janika is seker 'n uitstekende husband. Nou steek sy my aan met die Engels. Eddie het baie goeie eienskappe en kyk, ek kan hulle almal vir jou opnoem, maar daar's twee of drie wat vir my regtig uitstaan en sy baie belangstelling. Kyk, dis Eddie te ontmoet as rugby speel en dis nie aldag wat jy dan op 'n Woensdag aand Woodmill Theatre toe ry om te gaan kyk hoe Eddie in 'n Dracula musical speel nie. En dan Saterdag speel hy saam met hom rugby en dan Eddie is redelik verbeeldingryk. Ek onthou in ons eerste jaar na skool is ons al twee rugby akademie toe saam en toe die jaar nou uiteindelik klaar is, toe gaan ek en hy en Wimpie op 'n lelike uitstappie en ons het 'n paar vir 'n week lank so 'n bietjie hard gekuier en een aand toe kuier ons in die waterfront en na dit slaap ons by my huis en Eddie moes die volgende oggend vroeg in Stellenbosch gewees het en so 7:00 gemaak ek om wakker en ek sê Eddie tjoma, jy moet opstaan, jy moet ry. En hy draai om en hy kyk vir my en hy sê nee, sorry, die ondergrondse museum is nog nie oop nie. So tjoma, eendag as jy hom bou wil ek baie graag sien hoe dit lyk, hoor. Dan dis maar Janika, kyk mooi na hom en gordel vas want dit gaan 'n rit van 'n leeftyd wees op Eddie.